Broers en susters, baie welkom by die tweede preek in ons zebra Romeine reeks. Ek gaan nie weer die story van die zebra vertel he, maar die reeks gaan oor 10 waarhede oor ons eie identiteit in Christus, oor wie ons is. En het is belangrijk om te weet wie jy is, wat is jou identiteit, ook jou geloofsidentiteit. En ons het laatst week gesien dat Paulus vir ons sê, die heel eerste ding is, jy moet weet, jy is die afstammeling van die tweede Adam, wat hy is. Want ons het bykie hierdie ding, dat ons is maar gebroken, en ons is maar mens, en ons is maar sondig. Dit is die eerste Adam oude ding. Jesus het gekom om vir ons leven te gee. So jy is nie Adamiet nie, jy is die Christen. Dis dat jy hier staan, jy is Adamiet, daar staan jy is die Christen. Jy is die volgeling van die gesalfde, dit is wat Christus beteken. En die volgende is belangrijk van jou, sy DNA is in jou lyf. Sy bloed loop in jou are en sy gees is in jou hart. Jy is die ding om te belangrijk. Die tweede ding wat hy vandag vir ons wil sê, is jy moet weet, jy is opgesit in die, op die kruisbankie. Nou, ek het al voor jou die kruisbankie gepraat, maar die kruisbankie staan nou hier en jy nog nie gesien nie. Maar dis is eintlik wat gebeur met die kruis, nadat jy verstaan waar oor hy gaan. Dis ons nou een kruis hierdie. Ek gaan ons nou net eers so sit, nie so kyk. Ek gaan nou nie eers sit. So, en dis wat ek vandag vir julle wil verduidelik, is hierdie kruisbankie. En hoekom hy so belangrijk is. En hoekom Paulus in die tweede plek sê, jy moet onthou dat jy opgesit is op hierdie kruisbankie. So, Jesus, as my saamvat wat hy eindelijk vir ons kom doen, dan wil die kruisbankie vir ons sê, jy moet onthou, Jesus sê, ek het in jou plek gesterf, en ek wil jy moet gaan en in my plek lewe. En wat dit beteken, in die eerste plek, is dat jy met God versoen is. En dat jy die reg het om op hierdie kruisbankie te sit en met hom te gesels. En vanaf hierdie kruisbankie sy liefde te beleef en die koninkryk te laat kom. Dit gaan alles met die kruisbankie. En is naaks dat ons sukkel om het te verstaan. Jy weet, as ek vir mense vra, wat glo jy dan vir kinders? Dan sê hulle, ek glo Jesus my sondes gesterwe. En sê ek, hoekom het hy vir jou sondes gesterwe? Sê hulle nie, so dat jy nog kan hemel toe gaan. Dis nie verkeerd nie. So hoekom wil jy nog hemel toe gaan? En ek wil by God wees. Een dag. Nou wat van nou? Dis nie hoekom Jesus gesterwe het nie. Want dan haal mense Johannes 3 vers 16 aan. Maar Johannes 17 vers 3 sê die ewige lewe is om God nou te ken. En dis wanneer Romeine 3 vers 25 sê, hy het gesterf sodat jy met God versoen kan wees. Nou. En dit beteken dat jy op die bankie kan sit. En iewers het ons dit gemis. En daarom sukkel ons in ons lewe om dit te verstaan. En ek wil vandag vir jou sê, dat as dit nie vir die kruisbankie is, wat opgesit is in die mandorla, dan kan jy nie daar sit nie. En as jy nie verstaan dat jy nou al by God kan sit, op hierdie plek waar die hemel in mekaar aarde raak, dan wat maak jy eindelijk? En dis ook om Jesus gesterf het, is soos jy daar kan sit. En vandag wil ons dit vir jou verduidelik. So, Johannes 3 vers 16 is reg, want so lief het God die wereld gehad, so dat elkeen wat in hom glo, dat sy seun gesteer, elkeen om glo nie verlore sal gaan, he, maar die ewige lewe sal hê. Maar Johannes, Romeine 3 vers 21 tot 25 sê, hy het gesterf, so dat jy nou al versoen kan wees. So dat jy nou al vergewe kan wees, en al vrygespreek kan wees. En is net vir ons of dit bietjie ver is, en dit moet ons vandag verstaan. En as jy dit gaan verstaan vandag, en kom ek sê, wat is versoen? Versoen is, my vrou kwaad maak, en sy nie wil hy, ek moet maar in die bed slaap, he. En sy nie wil hy, ek moet haar soen, he. Totdat ek blomme gebring het. Dis die sacrifice. Dan vind haar vergifnis plaas. En dan sê sy, ek spreek jou vry vir hierdie ding wat jy aan my gedoen het. Jy kom maar weer, kom slaap maar weer by my. Kom soen my. Dis is versoening beteken. En op 'n groote skaal, is met kinders ook so, moet my niks vraag vir nie gesê, jy is jammer, het my kar gestamp, of so kan jy nou jou pa met jou hand gaan. Hierdie is op 'n geestelike vlak heavy belangrijk.
Maar dis die blomme wat God, en jy sal sien, wou gelukkig maak. Dit het gegaan oor bloed. En hierdie kruisbankie is die rede hoekom Jesus moes sterf en sy bloed op die kruis vloei, sodat jy daarop kan sit. En van daar af die koninkryk kan laat kom. Hierdie is 'n ding wat jy moet verstaan. Daarom is hierdie dalk een van die belangrikste dienste woorde wat jy al ooit gehoor het. En ons sukkel om te verstaan waar kom die bloed vandaan? Waar kom die kruis eintlik vandaan? Ek bedoel, why a kruis, verstaan jy? So ek gaan jou om dit te verstaan, moet ons weet, dis Ou Testamentiese geloof waarin ons ingebed is. Ons moet teruggaan na die ark toe. En baie van julle het nou die tabernakel kan bygewoon, so dit sal help. Maar al was jy nie, Daniel sal verduidelik. Dit sal verduidelik hoekom daar versoening belangrik is. Die tweede ding wat ek jou wil terugvat is verder, hoekom bloed. En ek gaan jou verduidelik vandag hoekom bloed so belangrik is. En ek gaan jou verder terugvat, daai is na, is die tyd van, wie die ons uitgelei? Moses. Hierdie is die eerste geloofsvader, wie was hy? Abraham. So daar is Exodus 25, hierdie is Genesis 15. Waar hy die heel eerste keer oor bloed gepraat het. En is eers as jy dit verstaan, dat jy die kruis sal verstaan. En as jy die kruis sal verstaan, as jy die kruisbankie verstaan. En dan, aan die einde gaan ek jou nooi om saam op die kruisbankie te sit en die nagmaal te vier. Dis wat ons vandag gaan doen. Is julle met my? Maar hoekom was dit belangrik dat daar enigszins 'n kruis of 'n kruisbankie moes wees? Hoekom was dit nodig dat Jesus enigszins moes sterf? Is die vraag. En ek wil die goed vandag so uitpak vir jou. Daar's twee redes. Ek noem in die swart rede en die rooi rede. OK. Die swart rede hoekom Jesus moes sterf was omdat ek en jy onterf is. Onversoen is. Ek het in 'n klein platlandse dorpie Paulroo groot geword. Plaasgemeenskap nog. En daar het 'n oom sy dogter onterf. Dit was the talk of the town, maar dit was 'n skok ook gewees. Nou is ek 'n klein seentjie wat hoor hierdie oom en sy dogter onterf. Dit beteken sy gaan niks erf van die oom nie, want hy's woedend kwaad oor die ding wat sy gaan doen het. So alles wat hy gehaat het, sou sy geerf het. Nou erf sy niks nie. Dit is omtrent die ergste ding, lyk my, wat 'n kind kon oorgekom het om, is om onterf te geword het. En sy was onversoen met hom gewees, jy weet. So hy wou haar nooit weer gesien het nie. Ek weet nie vir wie van hierdie fliek Amerika gesien nie, van Neil Diamond. So, op 'n stadium toe is Neil Diamond speel 'n Joodse man, wat nou uit die huis uit weggaan, en dan vat sy pa sy klere, dan skeer hy dit so. Die Jode doen dit. Dan sê jy is dood vir my. Nou, dit het met ons gebeur, dit, of kom ek sê, dit het met Adam en Eva gebeur, dat hulle het teen God se wil gegaan, en toe onterf hulle, hy het hulle uitgedryf, want hy in die kinderbybel, die eerste keer ek hierdie prent sien, dink Adam, wat op aarde het ek aangevang? Jy weet, is mis die ding, as ek het kan omdraai, as ek het net kan omdraai, maar ek kan nie. Ek het vanoggend aan gedink, toe ek voorbereid, dink jy, ons gaan hulle sien eendag, daarbo, en hulle het dit nie gemaak, weet, hulle is gaan, hulle het uit God se genade, hulle is onterf, hulle was onversoen gewees. Maar wat sê Paulus nou, dis nie net hulle nie, hy sê op 'n manier, is dit met ons allemaal so. Hier in die begin sê, daar is nie een van julle wat hier sit, wat moet dink dat hy regverdig het, hy die reg om voor God te wees het. Hy sê, allemaal van julle het afgedwaal, allemaal het onthaard. Hy sê, julle keel is oop graf, met julle tong het bedrieg julle, en oor julle lippe kom woorde soos giftige slange. Hy gaan aan, en hy sê, maar ons sal nie dink, hy praat nie van die eens op televisie, weet Putin, en weet nie wie ons Zelensky en alle eens, wat die hele tyd leeg die leiers Suid-Afrika, die voete is vinnig om bloed te vergiet, en hulle laat 'n spoor van verwoesting na die pad van vrede, ken hulle nie. Ons sag vir God het hulle nie. Hy sê, almal is strafwaardig voor God, daai woord. So wat hy sê, is nog steeds eintlik, is daai ding teenwoordig by ons, as ons net mense is, Adamse mense. En het is so, ek gaan nou nie 10 gebooie uithaal nie, maar ons het hierdie geneigtheid na kwaad altyd in ons. Het is altyd daar. Het is nooit weg nie, het is geen heilige nie. Die dominee het ons nou gevra, wie van julle dink hy is perfek? Wie is perfek hier? Daar steek 'n ou op wat soos Ernst lyk. En die dominee sê, Ernst, jy weet maar, vertel vir ons,
verduidelik vir ons. En hy staan op, hy sê, dominee, ek staan nie namens myself nie. Ek staan nie namens my vrou se eerste man. Hy is perfek. Maar ek weet, ek is nie perfek. Ons allemaal is maar so, allemaal is strafwaardig vir God. So ons allemaal het half, moet onthou, diep in ons verlede, en ek praat nie nou waar jy nou is nie, moet ons weet, ons was onterf. As daar nie in Christus was, nie is jy onterf. En ek wil die mense, wat in die dorp bly, wat nie meer by God is nie, is onterf. Ek wil die mense wat die glo nie is onterf. Is dit nie so nie? En ons was daar ook daar, op een of ander tyd in jou lewe, dan besef jy, jy is hier. Wat dink God daarvan? Jy weet, toe God ons gemaakt het, het hy in Genesis verhaal, toe hy die hemel en aarde gemaakt het, het hy heel tyd gesê, dis goed. Jo, dis so goed. 5 keer. Toe maak hy die mense daar, en hy sê, dis so goed. En toe Adam en Eva kies om nie met hom te leef mee, en toe raak die goed sleg. Daar kom een skeiding tussen die twee ruimte, en alle mense raak strafwaardig. Hoe het God gevoel in die mense? Ek weet, jy weet al gelees in Genesis 6 vers 6, sê God, daar staan, toe die Here sien, hoe groot die verdorrenheid van die mens op aarde is, en dat hy sy lewe lang slegte goed bedink, was die Here spyt, dat hy die mens op aarde gemaakt het. Hy was spyt gewees, uit mense gemaakt. Hy is nou nog spyt, oor sekere mense wat hy gemaakt het. Maar dan net daarna staan daar, selfe vers, maar God het Noag begenadig. En hier kom ons nou eindelijk by die tweede eenetjie, want God is so goed. En interessant, hy geef hom 'n ark, 'n houtark, en hy red hom. Want God, weet, hy sê later, ek kan net my hart kry om julle te vernietig, want my liefde vir julle brand sterk. Toe is dit interessant, hierdie was nou in Genesis 6, dan in Exodus 25, dan gee hy weer vir die mense 'n hout, en hy noem het ook 'n ark, die ark van verbond, om het goud oorgetrek, as 'n symbool van sy goedheid. En dan, in 10,000 jaar daarna, dan gee hy weer 'n hout symbool vir mense om te sê, my goedheid is daar, en dit is 'n kruis, wat vandag die houtbankie is wat hier staan. Maar jy sien, dis die tweede rede hoekom Jesus moes sterf, is omdat God nie anders kan om ons te red nie. Hy is ryk in goedheid en verdraagsaamheid en geduld, sê Paulus nou. Hy sê, mense is so, maar dankbaar, dis hoe God is, goedheid, verdraagsaamheid en geduld. En is omdat hy goedheid daan is, dat hy vir ons 'n kruisbankie neersit om op te leef. 'N kruisbankie. En ek wil nou vir julle lees, hoe en wat beteken die kruisbankie. Ok, nou Paulus, het skryf in Grieks, so mense is beteken nogal bietjie weggegryp, dat hy maar gaan dit eenvoudig maak. Hy, in Romeine 3 vers 21 sê hy, dit is waar, maar daar het nou 'n nuwe bedeling gekom. Nou het die vryspraak, mense word vrygespreek, jy weet, as jy aangekla was, ek weet nie wieveel was in die hof aangekla nie. Dis terrible, jou broek beter as jy jou beet kry. En as die regter sê, goed, jy weet, jy moet soveel betaal, nie iemand betaal vir jou, dan kan jy vry gaan. Dis verskriklik lekker. Hy sê, nou die vryspraak die God waarvan die wet en profete getuig in werking getree. Dis die vryspraak wat nie verkry word die wet te onderhou nie, want in elk geval kry ons nie die wet 100% onderhou nie, maar deur in Jesus Christus te glo. So daai vrye kry jy as jy glo wat Jesus vir ons gedoen het. God gee dit sonder onderskeid aan enige iemand wat glo. Nie die wet nakom nie, wat glo. Hy sê, almal het gesondig, almal, en het nie deel aan sy doxa nie, sy heerlikheid nie. Hy sê, maar, hulle word, sonder dat hulle het verdien, op grond van sy genade, vrygespreek. Vanweë die verlossing wat plaasgevind het, Jesus het betaal vir ons sondes, en toes ons verlos van die las, dat ek moet betaal, deur Jesus Christus aan die kruis. En nou verduidelik hy wat dit beteken, hy sê, God het vir Jesus as Christus as 'n offer gegee. God het vir Jesus Christus as 'n offer gegee wat deur sy bloed versoening gebring het. Versoening gebring. En jy kan weer by God kom en jy kan hom soen. Nou as ons dit net so lees, eers dit is maar heavy, nee. Kom ek verduidelik vir julle. Die woord versoening, sy Griekse woord is hilasterion. Hy kom net by twee plekke in die Nuwe Testament voor, wel ek sê in die hele Bybel voor,
want Grieks is net in die Nuwe Testament. En dit kom hier voor in Romeine, wat hy sê God het ons verlos en as God het sy seun as versoening gegee of sy bloed het versoening gebring. En dan in Hebreërs 9 vers 5. Nou Paulus moet ons onthou was 'n Jood gewees. Hy praat met Grieke en Jode. En hy het in sy gedagte hierdie volgende. Wat staan in Hebreërs 9 vers 5? Daar staan bo op die ark die gerubs vir die heerlikheid van God voorstel, hulle vleuels oor die hilasterion, die versoendeksel uitgestrek. So hy Paulus wil vir mense sê, julle sal nooit versoening verstaan as julle nie verstaan van die versoendeksel. Waar het ons van hierdie versoendeksel gelees? En Eksodus. Toe God gesê het, ek gaan weer by julle bly, Eksodus 25, en my tent opslaan om te ark binne in wees, wat hulle moet laat dink aan die gewone ark, het hy gesê, die deksel moet met goud oorgetrek word, en dis daar waar ek julle sal ontmoet. Dis die plek waar ek saam met julle gaan sit, is op die arkse deksel. En dis die plek waar die volk beleef het dat daar versoening is. So wat het hulle gemaak met die Israeliese volk? Hulle het geweet hulle sonde gewees. In Levitikus 16 sê hulle een keer een jaar op die Yom Kippur, die groot versoendag, dan die hele volk by mekaar kom. Want dan gaan daar versoening gebring word vir hulle sondes. Jy gaan vrygespreek wees vir die hele jaar, dat jy voor God kan versoen. En dit het as volg gebeur. Die volk het rondom al die stamme het daar gaan staan. Dan was daar twee bokke gewees. Die sonnebok, die skypkout, en dan was daar ook the Lord's goat. So die skypkout het dan so gewerk dat die priester kom en hy staan en hy sit sy hande op die skypkout en dan gaan sy sonde oor in hierdie bok. En dan word die bok weggevat in die woestyn en hy gaan dood. So die sonde is weg van die volk. Die ander ene het hulle dan gevat en geoffer. Gesny, sy bloed het geloop en dan het hulle hom geoffer, hom gebrand en dan het die hoëpriester ingegaan en hy het sy bloed gevat en gesprinkel op die deksel van die ark. En dan het God afgekom met 'n rook of 'n vuurkolom en gesit en daar het hy dan gepraat met die volk. Dan was daar versoening vir hulle gewees. Nou wil ek net sê, die ding was 'n snaaks, jy weet. As ek nou, as die sand van my kwaad is, dan bring ek die blomme en eindelijk sit ek al my sondes op die blomme. So sacrifice. So sê nie, goed, sy vergewe my sonde oor die sacrifice. Draag die sonde oor so om toe. So dis wat hier gebeur, want die vraag is, hoekom bloed? Hoekom bloed? En dit is nou hier waar jy nou baie mooi met luister. Kyk, bloed beteken, ek is dood ernstig. As ek sê, hier is 'n ongeluk buitenkant, en soveel mense is dood, dan sê jy ernstig, sê ek is dood ernstig. Dood ernstig. Hand op die Bybel, sê hand op die Bybel. Eindelijk in die oudheid gesê, sal jy jou bloed op die tafel sit hiervoor. So, in die oudheid, as jy ernstig was, het dit oor bloed gegaan. Moes jy jou bloed wys. Sê wat ons nie lekker vandag verstaan, die bloedding is verby. Ons lees in Genesis 15, nou roep God vir Abraham, hy bly in die land Ur, hy is 100 jaar oud. Hy sê, ek wil jou God wees, en jy gaan vir my volk wees, jy gaan groot nageslag hê. Hy sê, kyk na die sterre van die hemel, so gaan jou nageslag wees. Abraham sê, klink goed so, maar jy weet, Sarah is nog nooit swanger gewees, nie? God sê, nie is reg, en hy gaan vir jou land gee, die land wat hulle nou nog oor veg, in Kanaan. Hy sê, nee, dit is goed, maar jy weet, ek moet alles oppak en soon toe gaan. Is jy ernstig? Hy sê, ek is dood ernstig, sê God vir hom. Hy sê, ek soek 'n teken. Ek wil, weet, hoe sal ek weet dat ek gaan in besit neem? Dan sê God vir hom, ons gaan die volgende doen. Hy sê, jy moet gaan, dan gaan haal jy vir my een vers, een bok, ram, totelduif en een gewone duif. En hy sê dan, sny hulle op, pak hulle so, hy sê die duif een kant en die totelduif ander kant. Hierdie was 'n gebruik gewees in die ou tyd. As mense ernstig was, kontrak gesluit het, dan elke een 'n bok gebring, het hom hulle het hom geslag, die bloed moes daar wees. Wat wil sê, ek is bereid om 'n sacrifice te bring. Bloed, in daai tyd was lewe gewees. Daai is 'n simbool van my bloed, om te sê, ek is so ernstig hiermee, met my lewe, beloof ek dat dit sal gebeur. Dis die simbool daarvan.
Ek help nie, ek slag myself aan jy nie, want as ek dood, maar ek sal iets van my bring wat kostbaar is, en die bloed sal sê, ek verbind my hier aan. Dis heavy belang om dit te verstaan. Wat toe interessant was hier, is dan loop hulle saam tussen die twee diere die ons eerste deel. En een dag dan sal getuies en sê, Rudolf, jy het met jou bloed beloof dat hierdie ding sal gebeur. En dan doen ons dit. My woord is my eer. Dis ook om bloed so belangrik was. Wat heavy interessant was, is toe God die aand kom, toe lê Abraham en slaap, en in 'n droom sien hy, hoe God deurbeweeg alleen. Nie met hom saam nie. Daarom is dit 'n verbond wat hy gesluit het. God sluit die verbond. Daar staan eintlik in Hebreërs wat dit verduidelik, daar het God het niemand gehad om by te sweer nie, en hy het by homself gesweer. So wat sê hy vir hom? Nou, hy sê vir hom Abraham, ek, wat God is, sweer by my eie bloed, my eie lewe, dat ek hierdie kontrak met jou in stand sal hou. Ek, met my eie bloed, sal hierdie kontrak, en hy het dit in stand gehou. Vir meer as 2000 jaar, het Abraham gekry 1800 jaar voor Christus, deur dik en din, het God die hele tyd dit gedoen. Interessant, nou sal hy verstaan, dat toe dit op die punt kom waar God sê die diere werk nie, en hy gaan net en verduidelik, wat doen hy toe? Hy hou die verbond in stand deur sy eie seun se bloed te vat en te sê, dis 'n nuwe verbond. Dat mense kan weet, ek is dood ernstig. Weet, ek het met 'n meisiekie uitgaan, haar naam is Lenny Briel, en welkom nou, gesê ons 'n bietjie geloof. Sê, sy glo nie lekker eintlik in hierdie ding van Jesus in die hemel en so nie. Sy sê, hoe weet jy dis waar? Sê ek van, ja, jy weet, enig as ek daar kom en is waar, dan gaan ek weet, as jy nou nie daar kom, jy weet, is nie waar. En wat ek eindelijk moet vir haar gesê, die vader het gesê, met my bloed sê ek vandag vir jou, dis waar. Met my bloed, ek het my seun gegee, en ek het vir Abraham gesê, met my bloed, ek, hierdie verbond is my lewens, ek is doodseker daar, lewensbelangrik vir jou. Dis hoekom bloed so belangrik was. En dan lees ons in Levitikus 16 vers 11, dat die lewe van 'n dier was in sy bloed gewees. En as jy jouself verbind met daai dier, dan sê my verbintenis lê in hierdie bloed, want dis met my hele lewe sê ek vir jou sal gebeur. Dis kom in die ou geloof hulle nog beeste slag by die troue wat sê luister, ek kan hierdie vrou nie los nie, dis my bloed. Dis kom die Rooms-Katolieke Kerk sê, mag jy nie skei nie, want met Jesus se bloed is dit bymekaar gesit. Dis kom hulle ook die sakrament daar gebruik. Dis die eerste ding. Dood ernstig. Die tweede ding, bloed is die simbool van versoening. Daar staan in Levitikus 16 vers 11, ek het die bloed, sê God, van die diere vir julle gegee, om op die altaar van versoening te doen vir julle sondes. Hulle het verstaan wat het is om nie by God te kan slaap, om hier om te sit. En daarom sê die bloed van die diere, op een manier, sterf aan julle plek, en ek kan vaar dit, en daarom kan julle by my wees. So dit was een simbool van versoening gewees. Dis ek om allemaal moest toekyk, hulle moes daar staan en sien, daar gaan my sonde op die bok, daar vat hulle om weg, hier slag hulle die bok, hierdie bok, sy bloed vloei in my plek, vir die sondes wat daar gepleeg is. En dan lees ons Hebreërs verduidelik vir ons verder, hy sê, byna alles word in die, met bloed gereinig volgens die wet, sonder bloedvergieting, vind daar geen vergifnis plaas. En ek wil weer na die blomme toe kom vandag. As jy nie, weet iemand sal sê, as jy nie verskoning vra vir wat jy gedoen het nie, gaan, jy weet, gaan ek jou nie terug gaan vaar in die huis nie, dit is nog steeds so. Dit was daai tyd so, dit, maar toe was dit bloedvergieting, wat ernstig gewees, moet daar gewees het. En dan, Hebreërs 10 vers 12 sê, die probleem met die bulle en die bokke se bloed, dit kon nie die sondes wegneem nie. En God sê eintlik op 'n stadium in Jesaja, ek is nou moeg vir hierdie, die bloed van die bokke, want dit het 'n maklike ding geword. Jy weet, Ons gaan vinnig daar, slag een paar bokke, maar hy sê, julle doen die hele tyd verkeerd. Hy sê, julle steek julle hande uit om te bid na my, maar hy sê hulle hande maak dood. En hy wil die harte verander het, en daarom het Jesus gesê in Hebreërs 10 vers 5, dis nie meer die diereoffers wat jy wil hê nie, maar jy wil my liggaam hê wat ek vir jy moet gee. En dan sê hy, omdat God het wou, sê die Hebreërs skryf, het Jesus sy liggaam geoffer, en dit het ons sondes weggeneem. Verstaan, jy moet daai bril opsit wat daar gaan, en nou, as mens dit verstaan, dat as uit God se oogpunt,
het hy daai offer bring en hy sê, ek aanvaar die offer. Die vraag is of jy dit aanvaar, dat dit namens jou gedoen is. So jy hoef nie vir God te sê, hy's blomme, of hy sê nee. Jy hoef net te sê, ek staan hier in die naam van Christus. Ek kom sit op hierdie bankie, namens Christus. En dit is wat het beteken om vergewe en om versoen te wees. Dis om te sê, hierdie story wat vertel word van hierdie kruis, waar Jesus al gesterf het, wat hy op Golgotha geplant het, ek glo dit het gebeur. Maar meer is dit, ek kyk met geloofsoë en ek weet, dat die bloed wat daar gevloei het, het God gebring, om vir my te sê, jy is vergewe, jy is versoen met my, jy kan kom sit op die bankie, en jy is vry gespreek om te lewe in my plek. Dis wat daai goed beteken. En dit is die kern van geloof, en op 'n manier sê ons almal van glo in die kruis, maar ek weet nie of ons dan sit op hom nie. En wat dan gebeur, is ons moet op hom gaan sit en sê, en in my gedagtes dink ek, as ek met God praat, sit ek op die kruisbankie. Nie op my eie nie. Ek is hier omdat Jesus se bloed vir my gevloei het en iewers te verstaan ek iets daarvan. En as ek op die kruisbankie sit, en jy sit op hom, en jou gedagtes, of waar jy ook al is, jy hoef jou bankie rooi te verf nie. Vanaf hierdie kruisbankie gesels ek met God, want ek is versoen met hom. Ek weet ek doen verkeerde goed, ek weet ek dink verkeerde goed, maar op die eind is die genade groter as dit. So ek sit op hierdie bankie en ek weet, hy is saam met my. Die tweede ding wat gebeur, ek beleef sy liefde hier, sy vergifnis. Dat hy sê vir my, ek weet jy soms is kwinkel, steeds al het ek jou niet gemaakt, jy sukkel maar met die goed, maar ek bly glo in jou. Ek het jou lief net soos jy is. En as niks wat jy hoef te doen, wat maak het ek meer lief is vir jou of minder lief vir jou sal wees nie. Maar ek moet hê, jy moet weet, dat ek het jou gereinig, ek het my gees vir jou gegee, en ek wil hê met die gees jou al hoe meer verander, dit is soos ek kan raak. Maar ek beleef heeltyd daai aanvaarding van God. En vir ons wat ouers gehad, jy weet, is belangrik hoe mense wil hê jou ouers met jou aanvaar, dat jy sal weet dat God aanvaar jou. En is van hier af, dat ek verstaan sy liefde dring my om beter te doen. Dis die woord wat Paulus gebruik in 2 Korintiërs 5 vers 14, dit dring my. Uit nature wil die ou mens opstaan, maar die liefde en die gees dring my om die beste weergawe te wees wat ek bedoel is om te wees. Dit wat Adam en Eva nie gewees het, nie kan ek wees. Nie uit my eie uit nie. Maar omdat ek by die Vader sit, ek sien sy voorbeeld, ek sien Jesus se voorbeeld en die Gees dring my. En het gebeur net as jy weet, ek is by die Vader. En Jesus, en het, weet jy, dis die ding van die genade wat ons gesing het, jy weet. Hy het al die sondes vergewe wat jy al gedoen het, nou doen en nog gaan doen. Dis die scary ding wat ons eintlik nie lekker kan begryp nie, maar dis wat het is. Want hy wil so graag hê dat ons by hom sit. Hy was so hartseer en spyt oor wat die mense gedoen het en hy dit kom verander. En dan sê Jesus, ja, dit is so mooi. Hy in Johannes, hy sê wie my opdragte het en het uitvoer, dit is hy wat my lief het. Jy weet, as jy dit doen, dan weet hy het jou lief. Ek sal hom ook lief hê en myself aan hom openbaar. Jy sien, hoe meer jy by die Vader sit, hoe meer sien jy hom. En sien jy sy liefde, en hoe meer by Jesus se sien, en meer saam die Gees wandel, hoe meer word jy soos Jesus. En mense sal sê, as jy hoogheilig, en sê nie, ek is gewas, jy weet, ek kan nie anders nie, het smeer in my af, en dan gaan hy aan, en hy sê, as iemand my lief het, sal hy my woorde te harte neem, en die Vader sal hom lief het, en ons sal na hom toe kom, en ons sal by hom woon. Dit is in iemand doorlaat. Hy bly by jou, hy wil by jou wees, hy hou van jou. Sagaria, ek dink 8 vers 32, sê mense sal hom kom en jou in die hand vat en sê, ek wil ook by jou wees, want ek sien God is by jou. En dan gaan hy aan en hy sê, my vrede laat ek vir jou dan na. Julle wat die vrede wat anders is, is die wereldse vrede. Dis nie wat geld en besittings vir jou sal gee nie, dis wat my teenwoordigheid gee, want hier sal jy ewig sit. Vir niks bang te wees nie. En dit is net iets wat ons het, en is iets wat hy vir ons gegee het, en is iets wat ons moet vat, maar ons moet verstaan.
dat ons kry dit deur net een manier en dit is om te glo. Nou sê Blackaby van julle die sy kursus gedoen. Jy weet, as jy nie tyd het om op die bankie te sit hê, of jy het nie tyd om die Bybel te lees, of tyd om kerk toe te kom, of tyd om jou hand oop te maak om vir ander te gee nie, moet jy nie sê dis 'n tydprobleem nie. Dis 'n liefdesprobleem. Want jy verstaan nie die liefde nie. Jy laat nie toe dat hierdie liefdesdaad van God wat vir jou gegee is op jou kom nie. Jy gryp dit nie aan en kom sit op die bankie van versoening nie. En om het recht te stel, is om te sê, ek verstaan, jy het in my plek gesterf, ek leef in die plek. Dis die tweede identiteit. Ons is opgesit op die bankie. Dis wie jy is, wie is dit?